Hierso by Sontella en ons ry natuurlik die Legend 55 bakkie. Baie gemaklik, baie lekker, baie sag. Ek dink hierdie bande doen wat hulle moet doen. Well done. Want wat ons vandag hier so het, is die 2656018. Dis die Apollo Aptera 82 band, 'n 3-laag sywand en 'n 10-ply casing. Hy het 'n dubbele laai indeks. Dis 'n 119116 met 'n spoedindeks van R wat 170 km/h is. Hy het 'n veelvoudige direksionele blokpatroon wat verskriklik goed is vir traksie in alle omstandighede. Met die dat hy 'n 3-laag sywand het, kan jy hom ook lekker laag afblaas. Ons het 'n 5de generasie rubber samestelling verbinding in ons tyres geïnkorporeer. Dit gee vir ons fenomenale kilos op die bande. Ons blokpatroon ontwerp is van so aard dat waterverplasing vir ons baie goed is. En dit is tog die belangrike dinge waarna ou kyk. Ou wil veilig wees op 'n nat pad en tog wil jy daai great traksie hê op enige kondisie wat jy gaan. By Apollo Tyres glo ons dat die rowwe paaie tot die mooiste bestemmings lei en dit is juis vanuit hierdie oortuiging dat ons die Apollo Aptera 82 bande ontwikkel het. Die bande is spesiaal vir die Suid-Afrikaanse kondisies en toestande ontwikkel. Die bande sal aanklank vind by enige iemand van 'n plaasboer tot 'n stadsboer, avonturiers, 4x4 entoesiaste. Dit kan werklik aan al die behoeftes voldoen. Daar is van ons kliënte wat maklik tot 100 000 km op 'n stel bande kry. Kom ons check. Speedkop toets op die N1. Yes, hy loop mooi. Definitief sal ek veilig voel met hierdie band op my bakkie. Ek sal nie skaam kry nie. En ek moet sê, hierdie Apollos lyk vir my baie mooi van buite af. Daai skouer van hom het so saagtand tipe van 'n konstruksie wat vir my baie goeie traksie gaan gee in verskillende kondisies as ek die band afblaas. En dan sy blokkie patroon is ook van so 'n aard dat hy verskillende grootte blokkies het met verskillende skouertjies wat ook vir my goeie traksie gaan gee. Hy het so 'n bietjie van 'n wyer footprint, so dit voel vir my of nou dat ons hom afgeblaas het, of ek so bietjie meer op die sand kan klim en hy bo op die sand klim eerder as wat hy deur die sand sny, wat natuurlik 'n groot voordeel is. Daar slaan ons 'n groot klip en ek moet sê, ek kan voel daar's geen glip op hierdie bande nie. Daai saagtand werk verseker en ek is heel beïndruk. Die Apollo het so zigzag strepe deur en dit maak dat die modder baie vinniger en baie makliker uit die band uitgegooi word. Dis althans wat die ingenieurs gesê het. Kom ons gaan kyk of dit werk. Ja, hy gly definitief baie minder as die vorige bakkie wat ek gery het. So daai zigzag groewe werk verseker. Voel nie of ons in diep water is nie. Heel gemaklik. Nee, wat momentum. Hy maak skoon. Ek sal hierdie bande enige tyd aanbeveel en op my eie voertuig sit ook. Ja, ek is baie beïndruk. Hy skuif mooi. En jy kan sien as jy uitklim hoe mooi skoon die band ook is. So maak 'n groot verskil. Van al die bande, die wat my meeste beïndruk, is eintlik die Apollo gewees. Hy was oral goed gewees. Baie beïndruk oor die algemeen met daai band. Soms kom 'n kliënt, stap by ons in en hy vra vir my, "Wat dink jy is die beste band wat daar buite is? Ek wil dit graag op my kar sit." En dit is nooit so 'n eenvoudige antwoord soos wat party mense sal uitmaak dit is nie. As hy 'n tipiese SUV vandag, een van die topspek karre, sal jy kyk aan die een kant van dit, gaan jy sê, "Ek ry 90% op die pad, ek is net hier rond, ek vat die kinders skool toe, ek gaan huis toe en ons gaan sportbyeenkomste toe. Die grofste 4x4 wat ek miskien ry is 'n sypaadjie by Loftus." Dan sal ons sê iets wat meer 'n hoofwegpatroon is, soos hierdie ene hier, is meer georiënteerd vir jou, is bietjie meer op 'n angle op die kante om hom sagter te laat ry. Hy ry lekker sag. Hy's goed in die water en hy kan hoë spoed hanteer. As jy aan die ander kant vir my sê, "Weet jy wat, ek het 'n wildsplaas soos waar ons vandag is, ons ry lekker rof, ons ry in die Sekelbos, ek gaan 4x4, ek gaan bietjie sand ry soos ons hier sien vandag," dan kan ek vir jou sê, "Weet jy wat, hierdie is meer georiënteerd vir jou." So die beste band is die een wat vir jou die beste gaan doen.